Willem, hoe denk jy kan 'n vrou jou hier op die plaas aanvul? Nee, ek dink 'n vrou het 'n baie belangrike werk op 'n plaas. Ek dink 'n vrou is maar die hartklop eintlik van 'n plaas, want baie keer kan die man maar so 'n bietjie hard wees en 'n vrou is ek dink ek het 'n baie ondersteunende rol op 'n plaas, want sy verstaan dinge baie keer anders te en werk anders te deur wat ook al situasies. So wie gaan die finale sê? Nee, soos gewoonlik sal ek mos nie die finale sê nie. So nee, sal jy nie die finale sê nie. 'N vrou het altyd 'n vrou moet altyd die finale sê. Dis mos hoe dit werk. Hang af. Ja, ek weet nie waar jy daai mense is, maar dis hoe dit werk. Vir my.